Goeiemôre, liewe gemeente. Dis vir my goed om vandag saam met julle te wees. Nou Werner sê vir my dat dit reën so baie hier dat sy hond mif. So my hond het nog nie gemif nie. Hiersoos hy spikkels is baie droog by ons. Sy spikkels het ander uitdagings. Hy een van die grootste dink ek is hy weet nie altyd of hy 'n mens of 'n hond is nie. Toe hy 2 was, nou gewoonlik, hy sit so, dan kyk hy as ek voorberei, en ek draai gewoonlik die stoel ook na my lesenaar, toe ek opstaan, dan staan hy ook nou saam op, doen alles saam met my, en op 'n dag toe het ons bietjie room nodig, en die sparre seker so 3 minute van my af, en ek sê toe vir Wilma, man, ry sommer saam, ons pak toe gaan, en ek sien my rekenaar staan daar, my skootrekenaar, ek dog toe, ek vou hom net op, ek zip hom toe in 'n sakkie, daai sakkie sit ek binne in my rugsak, daai rugsak zip ek toe, daai rugsak sit ek bo op my lesenaar, en ons gaan koop gou die room. Toe ons terugkom, toe lê my rekenaarsak daar, die sakkie waar binne my rekenaar was, lê daar een kant, en ek besef hulle het ingebreek, en die eerste ding wat ek doen is, ek hardloop gou vir die telefoon, en ek kom by die telefoon en die telefoon is weg. Ek dog toe ja, nee, dis 'n goeie inbreker, hy weet presies wat hy doen. En toe ek weer by die sakkie kom, toe sien ek maar daar sulke gaatjies in die sak, en ek besef toe maar nou verander die hele plot. En ek begin te soek, toe kry ek my rekenaar in Spikkel se mandjie, wat hy begrawe onder sy kussing, met 7 ander karretjies van Luca, waarvan ek die bure se kinders verdink van kleptomanie. So in daai tyd was Spikkels in die hondeskool, hy het nie sy sertifikaat gekry nie, die tannie het gesê ek kan vir ekstra klasse kom, is toe nou in die ekstra klasse en ek noem het net vir. Maar sy is meer van haar aardse tannies wat ook dan met honde kan praat, en sy sê vir my, maar sommer, emosioneel, werk jy die hele dag voor jou rekenaar? Ek sê, ja. Sy sê, dis 'n noodkreet, hy soek jou, hy soek jou. Ok, Spikkel soek my, kyk elke dag, sit en kyk vir my, kom by die huis, ek vertel het met oorgawe vir Wilma, sal Wilma saam met haar stem? Is nie net jou rekenaar, maar jy vroetel al ewig op jou foontjie, want dis Instagram, dis Twitter, dit was nie 'n goeie dag gewees nie. Ons lag, maar dink net hoe ons lewe verander het. Dat ons lewe is eintlik maar nou 'n lewe voor skerms. Wat ons aandag vat. En het hierdie lewe so vinnig geword, en wat hierdie lewe so vinnig gemaak het, is die woord waaroor ons vandag praat, tegnologie. En daar is goed wat ons aandag dringend nodig het. Ons vriende, die skepping, ons riviere, God. En is net so moeilik om in die wêreld waarin ons te lewe, ons aandag te gee vir dit wat regtig belangrik is. Die oudste storie oor tegnologie in die Bybel is seker die toring van Babel. Nou die woord tegnologie beteken letterlik is om 'n bruikbare artikel te skep om probleme op te los. So daar's tegniek en die logika en dit bring die vryheid, dit maak die lewe makliker. En so, hier is die storie in die Bybel, daar is mense wat sit en dink, so wat is die probleem? Weet jy, is baie keer moeilik om by God uit te kom, en God kom ook nie altyd so vinnig na ons toe, en weet jy wat gaan ons doen? Ons gaan 'n toring bou, so hoog direk in die hemel. En ons kan dit doen. Ons het nou maniere gekry om stene anderster te maak. Ons kan dit doen. Ons probleme gaan ons oplos. Nou, Pieter Bruegel, hy was 'n Hollander, hy het in Antwerpen gebly, en daar in die Renaissance het hy baie kommentaar gelewer
op hoe die wêreld verander en wat met die wêreld gebeur. En hierdie was een van sy bekendstes, die toring van Babel wat hy geteken het. So wat hy doen is, hy moes seker die Colosseum gesien het in Italië, wat was dit? Dit was die plek van vermaak. So, en as jy hierna kyk, dit lyk so oulik, die verskillende venstertjies, die wat jy kan ingaan, die jy word net uitgenooi na hierdie plek toe. Maar dan wil hy vir jou iets wys van hoe die toring is besig om te val. As jy nader kyk, dan sien jy, hoorie, maar al die goed is nog nie eens klaar daar nie. Is ook die mekaar daar. En dan wil hy vir jou sê dat, kan jy sien wat hierdie ding doen? Hy vat al die aandag. Die dorpie wat daar was, die rivier waarvan die mense lewe, word uitgebreid. Jy kan nie anderster as om in dit te lewe en in dit vas te kyk. So wat is dit? Dis maar net 'n spieël van wie jy is. Dis al. Hoor 'n bietjie die woorde wat hulle sê, vers 4 is in Genesis 11. Kom, laat ons vir ons 'n stad bou in 'n toring waarvan die punt in die hemele is. En laat ons vir ons 'n autoriteit en 'n naam daarstel. So wat sien hulle in die toring? Weet jy wat se autoriteit, weet jy wat se mag kan hy ons sê? God sien dit, God kom kyk en hy sê, weet jy wat, niks gaan vir hulle onmoontlik wees nie, ek gaan 'n verwarring bring. Ons gaan 'n naam hê. So wat daai toring sê is niks anders as jou drie basiese behoeftes. Wat jou na enige goedere toe laat gaan en waarmee jy identifiseer en waarin jy jouself sien. En is mag of invloed? Dis sekuriteit? Jy moet sien hoe praat hulle oor die stene wat hulle gebruik. Ons weet presies, jy bak hom so, jy maak hom so. Dis 'n baie veilige plek, dis baie veilig. En hoorie, ons gaan 'n naam hê, almal gaan van ons praat. Wat hierdie storie ons leer, is om te sê, wees superkrities oor wat jy skep en wat jy maak. Ek het geen twyfel, as ons praat oor tegnologie vandag, dat dit seker een van die grootste babels kan word en dalk ook besig is om te word. Onthou toe ek klein was, ek en Johan het nou maar, die grootste treat vir ons was om inry toe te gaan en hulle het gepraat van die silwer doek. Hy is op die silwer doek, my kind. Kyk, want as jy op daai doek kan kom, nee, dis belangrike mense. Kyk, is maar iets van jouself wat jy daar insien, want jy wil ook belangrik word. Onthou die eerste James Bond was in 1976. My lewe van hulle, kon nie glo daar sulke goed daar buite nie. En ons het so 'n ou klein teatertjie gehad, Kalil, so ons is nou en dan daar. So, ons skerm was maar die natuur, groot geword met kleilat en op die plaas en op die goed, en mense, my skerm was mense. En later, op die plaas, ons het 'n telefoon gehad, net een lyn, almal is op daai lyn. Drie kortes en 'n lange met 'n slinger. En wat so cool was van daai ding, jy kon hom saggies optel en luister jy in. Dan hoor jy alles. En later het ons mos sê, maar hy skakel my, dit toe word die telefoon fancy, toe kon jy hom so trek. En later was dit knoppies gewees. Vandag is dit 'n skermpie, jy sien alles. Het is nie meer lang nie, al gaan jou foon, gaan na beeld uitkom, 'n hologram van die persoon wat nog mooier en duideliker is, wat jy kan doen, soos hy sit nou hier by my. Die skeidslyn tussen wat regtig eg is en wat nie is nie, gaan heeltemal verdwyn. As jy vandag in 'n informele nedersetting ry, nee, ek sê altyd vir my, kyk net al hierdie skottels, sê dis skottel, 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 skottel. My arme ouma, ek is so bly sy sal hemel toe.
Sy het geglo die televisie. Ek was in standaard, ek was in graad 7 toe kom die televisie uit, toe ons een in die straat. Was die een oog duivel, my kind. Jy is nou die duivel baie oë. Dit is oral, dit is om jou, dit is... Wat 'n wêreld. Ons word kort getuister met xenofobie. Ek dink al gaan iets soos robofobie kom. Duisende werke word vandag oorgeneem deur robotte. Duisende. En as jy kyk na die projeksies en jy lees ook, dit gaan 'n bewese invloed hê op wat ons dink en hoe ons gaan lewe. Die brein en die rekenaar kom al hoe nader aan mekaar. Die rekenaar sal in die brein ingeplant word vir geheue. Die brein is al lankal in die rekenaar, kunsmatige intelligensie. Google weet alles wat jy doen. Lankal, hulle het jou adres. Hulle weet waar jy bly. So hoekom kom maar die heeltyd advertensies van goed waarvan jy hou op? Hulle weet, hulle ken jou. So ek love it, ek is mal oor visvang, nee, en kort kom jy visvang advertensie op, nee, en vir iemand wat aandag afleibaar is, help het ook nou nie so baie nie. Dis die wêreld waar ons is. Nou was daar groot wêreldkonferensie, internasionale telekommunikasie kongres, en die regerings en die groot digitale maatskappye kan nie ooreenkomste bereik oor die modelle wat gevolg moet word, die protokol of die etiek nie. Weet jy hoekom? Die tegnologie is lankal hierdie autoriteit. Lankal. So hoe Donald Trump aan bewind gekom? Meneer, daar is iets soos Russiese kiberkrakers. Leens, fake news. Dis die wêreld waarin ons lewe. Jy sal nie kan, hoe glo ons? Wat is die waarheid? So ek het gedink om net 'n paar goed te noem. Hoe dink ons nou? Ek dink ons moet God in alles sien. Dis die uitnodiging. En as ons sê ons kan vaardighede ontwikkel, om produkte te kry, om te help, dat daai vaardigheid kom van God. En so, hoe sien ons God in tegnologie? Kyk bietjie hoe sê Jakobus dit. Hy sê elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk. Die gawe is neutraal, die artikel, daar's niks boos aan enige tegnologie. Maar dis nie te sê hy's goed nie. Dis hoe ons hom gebruik, wat hom maak, wat hy is. Hy's nog minder volmaak. Die geskenk is hoe ons hom gebruik. Dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het. Dis wat ons moet sien. Ek dink ons moet dankie sê. Elke dag vir God, vir hospitale, vir vervoer, vir selfone. Dis ongelooflik. Het jy al gehoor as mense mekaar begin te beskuldig en sê oorie maar daai ouens het eers die bom gooi. Dis nie meer so maklik nie. Jy kan nie meer die nuus glo nie. Die grootste swaai in die ooste is jong mense wat protesteer teen hierdie onderdrukking en weet jy wat gebeur? Hy loop met sy selfoon, hy neem dit af binne sekondes, laai dit op. Jy kan nie meer so maklik jok nie. Sê dis wat gebeur daar. Kyk na dit. Bro, ons moet dankie sê. Maar waartoe ons uitgenooi is, is nie 'n wêreld van verbruikerisme waar ons lewe consumere. Ons moet net hê en ons moet die nuutste hê en ons moet nog meer hê. En ons gebruik en ons gebruik en ons gebruik en ons dink nie. Ons bid nie, ons vra nie. Dis die tweede ding. Ja, as ons sê ons moet God in dit sien, hoe sien ons God? Deur te beoordeel en te onderskei. Nou dan moet ek sê my ouma het nie my gehelp om te sê dis die een oog duiwel. Of jy moet kies tussen goed of sleg. Of oor die
daar is ons die instructies, hier is geweld, hier is vuil taal, daar is seks, daar is het, ja, sien hoe lang is daar goed nou, kom elke keer iets by. Ja, dink ons rarig om, hoe kan ons het beheer? Ja, moralisties, dis hoe ons onderskui. Kan nie. Of om mense bang te maak. Al die conspiracy theories, het al gehoor. Oh, die robotte kom, is een kwestie van tyd, gaan die wereld oorneem. Moet nie worry nie, ons gaan net een muur bou, ons is alright. Dat is een baie dieper ding. Net die skrif wat ons gelees het vanoggend, kom ons lees het net weer, kan een byl groot praat tegen die een wat met hom kap? Die antwoord is ja. Of kan een saag hom groot hou tegen die een wat met hom saag? Die antwoord is ja. Kan een stok die een swaai wat hom optel? Kan een lat die een oplig wat hom gebruik? Die antwoord is ja. Die vraag om te onderskei is nie gebruik jy technologie of gebruik jy dit nie. Die vraag is hoe gebruik technologie jou? Kom ons praat oor hoe jou tyd gebruik word. Ek lees hierdie week, tieners is 9 ure op social media, ek glo dit nie. Nou vraag ek vir Melissa wat met ons tieners werk. Melissa, glo jy dit? Of is hierdie nou net weer stats? Sy sê, makkelijk, dokumenteer my hele lewe daarop, is hoe ek lewe. Nou, as ons een gemiddeld van 2 ure op sociale media is wat hulle beweer, dis in jou e-pos en jou goed nie, beteken dat jy vir jou lewe 5 jaar en 4 maande daarmee besig gaan wees, in die einde van jou lewe. As jy 3 keer een dag eet, is maar 3 jaar in 5 maande. Eet is toch baie lekkerder? Dink net, ons het nie tyd nie, so waarna toe gaan ons tyd. Wat gebruik dit van jou energie? Wat gebruik dit van jou geld? Ons moet al hierdie producte hê. Ons moet die nuutste hê. Ek word so kwaad. So ou nuwe foon het, dan verander net die kabeltjie. Net die kabeltjie. Dis verskriklik. En dan glo ons, die wereld gaan een beter plek word deur technologie. Dis wat Europa gloot. Ons moet net hierdie primitieve mense help. Die probleem is, in die tyd waar die technologie uitkom by die derde wereld, is het al lang al oud en afgeskryf. So, wat vraag dit? Ek bedoel, dis een wesenlike vraag. Hoe gebruik het jou geld? Hoe gebruik het jou focus en jou gedagtes op jou innerlijke wereld? Hoe gebruik het jou verhoudings? Gebruik het jou leven met God. Dit is baie keer meer beïndruk met die liggies in die kerk is met die God van die ligte en van dit wat ons doen. Die woord vir onderskeiding is gebed. En ek hou van een van die woorde van gebed, het die nuancering van weeg dit. So ons moet weeg. Ons moet dit weeg. So hoe? Hoe weeg ons dit? Hier is die pad. Hier moet het los. As jy een lat optel, hy gaan jou swaai. Dis net as jy hom neersit, wat jy perspektief kan kry oor wat dit werkelijk beteken. Jy al gesien as jy iets los wat gebeur met jou? Jy kry onttrekkingssymptome. Dis wat met jou gebeur. Vas, dan sal jy weet hoeveel koffie jy drink, gaan hoofpijn kry. Dis die enigste manier, want anders sal jy net koffie drink. So, los dit vir oomblik en kyk wat kom op, dan gaan jy sien, daar's mense wat ook daar bly, daar's 'n rivier daar agter. Dit is nie dit nie, en dit wat dit is, is besig om te val. Jesus se hele lewe bestaan uit een ding. Ek onttrek en dan doen ek. Ek onttrek en dan doen ek. Ek hou op, ek weerhou
dan doen ek. Dit is my ironies hoe ons kla, ons het nie tyd nie. Maar ons het tyd vir al die Super 15 games. Weet jy hoe lank is dit? Oor 'n naweek. Ons het nie tyd vir vriende nie. Ons het nie tyd vir arme mense. Ons het nie tyd. Ons het nie. Iets verskriklik is fout met hoe ons glo. Die lat swaai ons. Dit is net as ek los. Kyk wat kom op. Dan die laaste punt. En dis wat moet weerhouding gebeur, is dat dit wys hierdie jouself wat jy die hele tyd sien, en sielkundiges noem het jou emosionele geluksprogram, is jou verskriklike behoefte en honger en dors na aanvaarding, na mag, na sekuriteit. Ek bedoel, ons dra klere, ons koop goed, want op 'n manier sien ons iets van onsself in, is nie verkeerd nie. Is net 'n probleem as jy dit nie kan los nie. En jy weet nie wat dit dan vir jou sê, of as dit van jou weggeneem is, en jy weet dan nie wie jy is nie. So, as ek my foon optel, so dit werk, dan gaan ek uit my foon uit, in my foon, en ek gaan soek daar, of as ek op my skerm is. Waarna soek ek? Ek gaan soek om myself te kry. Drie goed. Die grootste behoefte van mense is koneksie. En tegnologie beloof vir jou, jy het dit, maar is nie dit nie. Is nie 'n diep koneksie, is nie mense nie. So, en wat soek, jy gaan altyd aanvaar word. Want jy het dit jouself. Jy sit net jou mooiste foto's op. Is nie wie jy is nie. Mag, weet jy hoe voel het? Wat ons alles, ons het dit nou met die verkiesing sien, wat kan gebeur, wat tegnologie kan doen. Dis wreed. En dis lekker. Hoekom? Want ek delete jou sommer. Ek's in beheer. Kan dit doen. Dis jou behoefte. Dis kom jy so aangetrek word na dit toe. Ek is veilig hierso. Is veilig. Ek voel mense aanvaar my. Ek het die regte profiel. Ons is ten diepste affektiewe wesens. Affection. Is waar die woord affektief vandaan kom. Jy kan nie dink as jy nie voel nie. Jy voel. Maar ons is so afgestomp. En omdat ons so sleg voel, is dit lekkerder om my tegnologie te gryp en my uit te trek en eerder op 'n ander plek besig te wees. En baie van ons kompulsies is eintlik, ons het hierdie enorme verlies in ons eie lewe van wat warm, blywende God-emosies in ons lewe is. Tegnologie sê vir jou, ek gee dit vir jou. Ek sluit af, ek lees artikel van iemand wat die vraag vra, hy sê, ek wonder, dalk in die ou dae het ons engele gehad, en het tegnologie nie maar die nuwe engele geword van ons tyd. Hoekom? Hulle gee vir ons wat ons nodig het. Het jy 'n probleem? Google dit, kry die antwoord. Sukkel jy? Hier's iets wat jou kan help om dit net beter te maak. Kyk, dis wat engele doen. Die Bybel noem hulle boodskappers van God. En Thomas Merton het hierdie wonderlike opstel skryf, die engel in die masjien, wat hy baie, baie kritiek gee op tegnologie en waar dit gaan. En hy sê, masjientyd, daar's twee tye waarin ons lewe, masjientyd is geskeduleer, ons moet dit doen, hier gaan ons. Maar dan staan engele tyd, daai tyd kry jy in die natuur. So wat is die natuur? 'N boom probeer nie iemand wees nie. 'N boom is net 'n boom. Wat doen die natuur? Is ook 'n spieël waarna jy kyk. Jy het 'n kans om jou te sien. So kom Jesus so passievol oor die natuur. Is kyk na die lelies, kyk na die voëls, kyk na dis die skerm. Dit was God se eerste skerm. Dis die eerste openbaring. Dis die eerste Bybel.
is waar jy engele kry. En hy sê, in stede van dat engele ons bystaan en ons help om te dink oor wat tegnologie is, het tegnologie ons nuwe engel geword en ons nuwe saligmaker. Dink aan Jesus se lewe, onthou jy op die einde, net voor sy bediening, hy weerhou, hy gaan weg, hy word gekonfronteer met hierdie groot drie behoeftes binne in hom. En wie staan om by te staan? Een engel, kom en versterk hom. Ek hoop regtig vandag dat daar een diepe wisheid kan kom, en nie een oppervlakkige moralistiese veroordeel, maar een diep onderscheiding en een beoordeling wat uit God kom. Ja, van die gawe wat tegnologie kan wees, maar ook van die verskriklike donkerte. En ons moet vir eens en vir altyd die vraag ophou vra, want al wat ons vra is, werk dit? Die vraag is, werk dit vir wat? Werk dit vir wie? Is dit regverdig? Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Ja, vir die vermoë wat u vir die mens gee om te kan skep en tegnies met hierdie lewe om te kan gaan en die wonderlike idees. Dankie ook vir tegnologie en help ons vandag om ook te sien wat tegnologie ons kan wys wanneer ons daarna kyk en wanneer ons daarmee lewe. Mag ons bewus word van die enorme aandag en hoe u begeer ook om ons aandag te herlei na dit wat regtig belangrik is in ons lewe. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe gemeente, dankie. Dit is vir my altyd lekker om saam met julle te wees. En ja, mag hierdie dag vir julle wonderlik wees. As jy nie te haastig is nie, drink 'n koppie koffie of tee, kuier 'n bietjie. En dan as jy so behoefte het om dalk nog meer te dink, hieroor kan jy maar net op die web gaan en daar's hulpmiddels om verder te reis rondom hierdie tema oor tegnologie. Ja, en as jy ook 'n behoefte het om saam met iemand te bid of saam met iemand te wees, dan kan jy in die Klipkerk, daar sal persone wees. Baie dankie en mag julle 'n wonderlike dag hê.